Hallo en welkom by vandag se video. Ons gaan ondersoek hoe groot data en verwante tegnologieë die manier waarop organisasies inligtingstelsels bestuur, verander en hoe dit gebruik kan word om 'n mededingende voordeel te verkry. Kom ons begin. Groot data-analise verbeter besluitneming deur insigte te lewer wat strategie inlig, soos die aanpassing van bemarking gebaseer op kliëntgedrag. Dit verhoog operasionele doeltreffendheid deur prosesse te stroomlyn, soos om masjienleer te gebruik om kliëntedienstake te outomatiseer. Organisasies kan ook gepersonaliseerde kliëntervarings skep deur middel van datagedrewe aanbevelings. Boonop maak intydse analise onmiddellike reaksies op veranderende toestande moontlik, soos die monitering van sosiale media om vinnig terugvoer te hanteer. Dankie dat jy ons video oor groot data en die rol daarvan in die verkryging van 'n mededingende voordeel gekyk het. Hierdie tegnologieë help organisasies om slimmer besluite te neem, bedrywighede te verbeter en beter kliëntervarings te lewer. Sien jou volgende keer.